Noreen Rich, dis jou regte naam. Dis nie 'n stage naam nie. Nee, dis die regte naam. Mamma het vooruitgedink toe hulle vir my gekry het. Want toe ek dit lees, dink ek, "Wow, that's a dis 'n great stage naam." En nou sê hy vir my dis jou regte naam. Dit staan in jou ID boek. Ja, nee, dit is my naam, Noreen Rich. Noreen, ma en pa, julle het goed gekies. Julle het geweet julle kind gaan eendag 'n ster wees. Sê vir my, wie sal van jou tipe musiek hou? Wel, ek was seker so 19 toe ek geskryf het op die album. En absoluut alles wat geskryf is op die album is uit 'n tiener se oogpunt, uit die heartbreak en die nuwe lewe waarna jy nou vaskyk na skool. So ek dink dit is vir jong mense geskryf, maar ek het bietjie dieper goed ook op die album. Dis nou nie 'n tranetrekker nie. Ek is nie groot op tranetrekkers nie, maar ek het bietjie dieper goed. So ek dink dit kan maar gaan van die jong mense tot en met die ouderdom van 40.